Nou terwyl ons so praat oor dit wat regtig baie belangrik is, en dis die prentjie en die storie in jou kop. Wat praat jy? Is dit baie belangrik dat jy moet verstaan. Ek weet baie keer is daar iets wat ons nie in ons lewe wil hê nie en ons veg dit amper en jy staan teen dit. Maar onthou, dit waarop jy fokus, gee jy krag. So ons kan nie praat wat ons nie wil hê nie, omdat ons ontslae wil raak daarvan nie. Kom ek gee 'n voorbeeld. 'n Vrou het eendag by my gesit, toe sê sy, "Hennie, moet vir my help. Ek sit met 'n groot uitdaging wat ek nie weet hoe om te hanteer nie." En ek vra toe, "Wat is dit?" Sy sê, "Ek het kanker." Ek sê, "Maar wat wil jy hê?" Sy sê, "Ek wil nie kanker hê nie." Ek sê, "Nee," ek vra weer, "Wat wil jy hê?" Sy sê, "Ek wil nie kanker hê nie." Ek sê, "Nee, jy hoor my nie." Ek vra, "Wat wil jy?" En sy sê later vies vir my, want sy voel ek luister nie. Toe sê ek vir haar, "Nee, jy hoor nie wat ek vra nie." En toe sy hoor wat ek vra, toe sê sy, "Ek wil gesond wees." Ek sê, "Daar's hy." Want toe jou brein verstaan nie die nie nie. Hy vat net die kern van die sin.